Maar dan is daar ouens wat agterbly, nie omdat hulle pateties is of nie 'n plan het of hulle het genoeg te veel moed nie. Maar jy gaan nie normaalweg kan funksioneer soos hulle lei lekker. Jy gaan moet uit die boks dink. Jy gaan moet met jou familie 'n meeting hou of met jouself en dit gaan by jouself begin. En dis hoe hierdie ding begin het. En ek begin dink, kom ons promoveer 'n kursus om ouens te help met moontlike energie. Natuurlik met belangrike punte in die ding wat vir ouens motiveer. En sê, wel, as ek dan hier is of in Amerika is of in Australië, want ek het gedink aan die manne hier, dis ek ingesluit. Ons sal ander dinge of dinge doen. Ons voorouers het van die Kaap af oor die Drakensberge getrek. Wat sê julle altyd, baby, kaalvoet? Kaalvoet oor die Drakensberge het hulle getrek. Ons was in oorlog gewees. En goede, right, wat nou? Gaan ons nou net sommer so leier? Nee, ons gaan dinge doen. En dit is eintlik as gevolg van daai hele kontrapsie Januarie met die politiek, met die oorname van Trump, die ding wat hy op Suid-Afrika gekry het, vlugtelingstatus, eksodus wat gebeur en die besef maar ons gaan mense wees wat hier gaan agter ook wees. Hier gaan nog 'n lewe wees.